Lieve vrienden, dit is heerlijk om u elkeen te groeten in die naam van Jezus Christus, ons trouwe verlosser en zaligmaker. Dit is zondag en ons is hier bij elkaar om die Heere te aanbid en te dien en te loof, want Hij is ons koning, Hij is ons Heere en Hij is ons verlosser. Welkom bij Uit die Woord Digitaal se sondag eredienst. Dit is altijd heerlijk om als kinders van die Heere rondom Godse woord bij elkaar te kan kom, om hom te aanbid en natuurlijk ook om te luisteren naar wat hij van ons als sy kinders vraagt. En vanmorgen het die Heere weer eens voor onze kostbare boodschap. En ik glo en vertrouw dat God deur sy Heilige Gees jouw hart en jouw leven zal aanraken. Ik is vanmorgen weer hier lekker diep in die bos. Het is een prachtige ochtend. En die Heere gaan vanmorgen voor ons in hierdie lieflike ochtend soveel waarhede leer, wat voor ons tot groot seën en troos voor ons leven zal wees. Ik wil van my kant weer eens baie dankie sê vir al ons medewerkers wat programme soos hierdie moontlik maak. Daar is een hele span mense wat saamwerk, wat elke week, elke dag die boodskap van die Heere verspreid deur WhatsApp groepe. En u is ook welkom om daarby in te skakel. Dit is verniet, u stuur net u naam en nommer na die selfoonnommer wat nou hier op die skerm verskyn. En dan voeg ons vir u by een van ons oggendoordenking groepe. En dankie ook vir almal se tegniese hulp en reëlings sodat programme soos hierdie moontlik gemaak kan word. Ons waardeer dit ongelooflik baie. Dankie ook vir u skenkings en donasies. Wanneer ons skenkings ontvang, dan wend ons dit aan in God se koninkryk en dit help vir ons dat ons die woord van God kan versprei aan alle mense van die wêreld. Dankie dat u vir ons ook ondersteun in hierdie verband. Sluit asseblief aan by ons YouTube kanaal. Gaan druk daar die subscribe knoppie, want wanneer u dit doen, dan help YouTube ons ook om preke soos hierdie te kan help versprei dwars oor die internet en oor die wêreld en hulle help ons om dit te bemark. Hoe meer mense by ons kanaal aansluit, hoe sterker word die advertensie moontlikhede vir ons en op so 'n manier werk ons mee om die koninkryk van God ook te help uitbrei. Kom ons word vanmôre stil voor die Here en ons begin hierdie mooi geleentheid in sy naam. Here, wat 'n voorreg om vanmôre op hierdie pragtige oggend in aanbidding voor u te kan buig en u te kan loof en prys en dien en eer. Dankie dat u uself aan ons kom openbaar deur u woord. U woord is goddelik geïnspireer. U het dit vir ons gegee as 'n lig vir ons pad en 'n lamp aan ons voet. En u wil is daarin geopenbaar. U wys ook vir ons deur die Bybel u plan vir ons lewe en vir die wêreld. En u dui die pad aan hoe ons gered kan word. Ons wil vra Here dat u weer eens vanoggend ook by ons sal wees. Ons harte sal oopmaak en dat hierdie boodskap ons sal aanraak, dat ons geloof versterk sal word en dat ons lewe u net meer sal verheerlik. Wees daarom nou hier by ons en lei vir ons deur u woord en gees. Ons bid dit alles, Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Lieve vriende, om kind van God te wees, is werkelijk een avontuur. Dit is een reis. Daar is baie uitdagings, daar is baie mooie tye, daar is ook swaar tye, maar ons weet, dit is hoe Christenskap werk. En nou vanmorgen gaan ons praat oor ons Christenskap en geloof. Want dit is regtig belangrijk dat ons nie net by die eerste deeltjie sal stilstaan, namelijk ons Christenskap. En ons kom nie by geloof en by dade uit nie. Ek en jy wat kinders van die Here is, moet weet dat geloof en goeie werke hand aan hand met mekaar saamloop elke dag. Kom ons gaan luister vanmôre na wat die Here vir ons leer deur sy woord. Ons gaan ook kyk wat Jesus se opdrag was aan sy kinders en sy disippels net voordat hy opgevaar het na die hemel. Maar ek gaan eers vanmôre vir ons saam lees uit Jakobus hoofstuk 2. Kom ons gaan daarvan lees van vers 14 tot en met vers 17 en dan ook vers 26. Wat help dit my broers, as iemand beweer dat hy glo, maar sy dade bevestig dit nie? Kan so 'n geloof 'n mens red?
Sê nou daar is een broer of zuster wat nie kleren het nie en dag vir dag honger ly. En sê nou een van julle sou vir hulle sê, mag dit met julle goed gaan, gaan trek julle warm aan en eet genoeg. Maar julle gee hulle nie wat vir hulle nodig het nie om van te leven nie. Wat help dit dan? So gaan dit ook met die geloof. As dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonder meer dood. Een lichaam wat nie asemhaal nie, is dood. So is die geloof wat nie tot dade kom nie, ook dood. Ons lees net tot sover. Jakobus het hierdie brief van hom geskrywe as een type van een omsendbrief, en hierdie brief is net 5 hoofstukke lang. Maar dit is een brief wat baie aktueel is, wat geloof kort en krachtig en bondig saamvat. En hy skryf hierdie brief as een omsendbrief vir al die gemeentes in Klein-Asië, al die kinders van die Here wat in daardie gemeentes by mekaar gekom het om die Here te aanbid en te dien. Nou ons besef dat die gemeentekies in daardie tyd baie klein was, en ten spyte daarvan was hulle in groot heidense lande, hulle het saam met die heidene gelewe en gewerk elke dag, daar was groot heidense stede waarin hulle moes werk en lewe, en binnen hierdie heidense stede is daar dikwels afgodstempels gewees, en die afgode is dikwels ook daar aanbid deur hierdie vreemde wereldse mense. Nou midde in hierdie omstandighede bevind die kerk van Jesus Christus hulle self. Kinders van die Here wat by mekaar kom om hom te aanbid en te dien. Maar soos wat ons weet, wanneer ons in 'n samelewing lewe wat goddeloos is en sleg is en almal vieslike en vuil dinge van die wêreld begin doen, dan kan daardie dinge mettertyd 'n invloed op ons lewe hê. En Jakobus was baie bekommerd daaroor. Daarom skryf hy dan ook hierdie brief. Hierdie kort brief aan al die gemeentes van Klein-Asië. En wanneer so gemeente dan die brief ontvang het, dan het hulle hierdie brief oopgemaak, die boekrol oopgemaak, hulle het dit gelees tydens die erediens, of tydens hulle samekomste, en dan het hulle, nadat hulle die boodskap gehoor het, het hulle dit weer verseël en aangestuur na die volgende gemeente toe. En Jakobus praat hier baie duidelik, onder andere oor die versoekings en die aanslaapkinders van die Here in die wêreld waarin ons lewe. Ons lees daarvan in hoofstuk 1. En hy sê ons moet waaksaam wees en versigtig wees. En wanneer ons in hierdie versoekings lewe en in hierdie wêreld met sy goddeloosheid, dan moet ons baie, baie versigtig wees om nie toe te gee aan al hierdie slegte dinge van die wêreld nie. Maar kinders van die Here moet standpunt inneem. Kinders van die Here moet getuig oor dit wat in hulle harte is. Kinders van die Here moet goeie werke gaan doen as vrug van die ware geloof. En dan sien ons hier in hoofstuk 2 praat Jakobus baie duidelik ook daar oor goeie werke en geloof. Hy sê dat hierdie twee dinge met mekaar hand aan hand saamgaan. Ons moet by 'n punt in ons lewe kom waar ons met 'n gelowige hart die drie enige God aanneem, Vader, Seun en Heilige Gees, en dan word ons kind van God, sê Johannes 1 vers 12. Maar dit stop nie daar nie. Daar stop my verantwoordelikheid as Christen nie. Ek moet verder gaan as dit. Nadat ek kind van God geword het, moet ek gaan vrug dra wat by die bekering pas, Matteus 3 vers 8. Daar moet vrug dra in my lewe na vore kom. Ek moet dit gaan uitleef wat ek in God se woord gehoor het, in die voorbeeld wat ek by Jesus Christus gesien het. Dit moet ek en jy in die wêreld gaan uitleef. Nou, toe net voordat Jesus opgevaar het na die hemel, het hy aan sy kerk en aan sy apostels en aan sy kinders 'n laaste opdrag gegee. Hy sê daar in Matteus 28 vers 19, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies, gaan leer hulle alles wat ek julle beveel het, en gaan doen wat ek van julle vra. Gaan maak disippels van die nasies. Gaan bou God se koninkryk. Doen ek en jy dit? As ek en jy nou vanmôre oor ons lewe dink, gaan ons uit om disippels van die nasies te maak, om mense van Jesus Christus te leer, om vir hulle te vertel wat hy in ons lewe gedoen het. Want dit is niks anders as die uitleef van my geloof en die vrug van die ware geloof en goeie werke nie.
Ek en jy kan nie kind van God word en nou is ons tevrede daarmee. Ek gaan aan met my lewe en my rustigheid en kalmte. Ek praat nooit met niemand oor die Bybel of oor my geloof nie. Miskien gaan ek nou en dan kerk toe en dis waar my geloof stop. As ek iets van die Here nodig het, dan bid ek gou-gou en dan is ek klaar. Maar broeder en suster, Christenskap is baie meer as dit. Dis baie meer omvangryk. Dis baie meer groter en dieper en ryker. Daar is soveel meer seën en vrede en liefde om te kan ontvang. En nou kan jy dalk sê, maar ek is tevrede met hoe ek 'n Christen is. Maar die vraag vir môre is die Here tevrede? Hoe lyk jou lewe? Doen jy wat Jesus van jou vra? Onthou ons opdrag was, gaan dan heen. Wat doen jy met jou geloof? Praat jy oor jou geloof? Deel jy jou getuienis? Maak jy disippels van die nasies? Is jy besig om werklik goeie werke te doen as vrug van die ware geloof? Ons sien dat Jakobus die voorbeeld hier gebruik in ons teks in Jakobus 2, dat as iemand sê ek het honger of ek het nie klere nie, wat doen jy daaromtrent? Sê jy maar net vir hom, gaan eet genoeg en gaan trek warm aan, maar jy gee nie vir hom wat hy nodig het om van te lewe nie. Dit is nie ware geloof nie. Dit is nie wat die Here van ons vra nie. Ek en jy wat kinders van God is, broeder en suster, moet kom by 'n punt waar ons geloof vrug dra. Dit gaan nie hier oor myself nie. Dit gaan nie oor dat ek deur ander mense raak gesien wil word nie. Dit gaan nie hier oor my goeie naam nie. Dit gaan oor God, om God te loof, om God te eer, om hom te gehoorsaam en om mense disippels van die nasies te kan maak. Om disippels van Jesus te kan maak. En wanneer ek en jy betrokke raak by iemand se lewe wat dit werklik nodig het. Iemand wat swaar kry, iemand wat hulp nodig het, iemand wat siek is, iemand wat moedeloos is. En ons kan so 'n persoon bystaan en ondersteun en vir hom bid en vir hom iets gee om van te lewe. Dan is ons besig om ons geloofsgetuienis uit te leef en dit gaan daardie mense nader trek na Jesus toe en disippels van die nasies maak. Dis wat God van my en jou vra. Weet jy, broeder en suster, ons lewe in 'n wêreld wat baie mense dink, Christenskap, is dit wat op 'n Sondag in 'n uurtjie in die kerk gebeur. En dis dit. Dan gaan ek aan met my lewe. So nou en dan sal ek bietjie bid oor sondes as ek skuldig voel, en dan stop dit daar. Maar die Here vra baie meer van ons as dit. As ons na sy woord kyk, dan sê sy woord baie duidelik op so talle plekke, dat jou geloof moet vrug dra. Jakobus vergelyk dit selfs met 'n liggaam. Hy sê net soos wat iemand wat nie asemhaal nie, se liggaam dood is. So is die geloof wat nie tot dade kom nie, ook dood. So moenie vir jouself mislei en dink, ek het net nodig om in Jesus te glo en daar stop dit nie. Geloof moet groei en dit moet vorentoe gaan. Geloof moet sterker word, dit moet ontwikkel word. Jy moet tog meer en meer elke jaar in jou geloof groei, sodat die Here tevrede kan wees met jou lewe en dat jy natuurlik jou roeping en taak as kind van die Here kan nakom. Die Here stuur jou na mense toe wat Jesus Christus nodig het. Kom jy daardie opdrag na? Leef jy jou getuienis uit? En moenie skaam wees nie, moenie dink maar wat gaan ek sê nie, mense gaan nie na my luister nie. Jy begin in die eerste plek deur te bid. Here, maak my hart oop. Gee my 'n hart wat 'n liefde vir ander mense het. Dan, Here, stuur die regte mense op my pad. Mense wat na U woord wil luister, wat my getuienis wil hoor. Here, werk U dan in daardie mense se harte deur die Heilige Gees. Maar lê U ook die regte woorde in my mond deur die Heilige Gees, dat my woorde U woorde sal word. En dat ons uiteindelik saam kan werk om mense disippels van die nasies te kan maak. Disippels van Jesus. Die Here het jou bitterlik nodig. Ons leef in 'n wêreld waar goddeloosheid hoogtyd vier. Ons leef in 'n wêreld waar daar 'n honger is na Jesus Christus. 'n Honger onder mense, 'n soeke na vryheid, 'n soeke na redding. En ek en jy word geroep, broeder en suster, om daardie getuies te wees, om goeie werke te kan doen, om God se koninkryk te bou en uiteindelik mense na Jesus Christus toe te lei.
Die Heere praat vanmorgen met jou. En die Heere sê vir jou, word my getuie. Moenie verskoning soek nie. Staan op in die geloof. Laat daar een begeerte in jou hart wees om nog meer vir die Heere te doen. Om te praat oor jou geloof. Om sy woord met mense te deel. En om uiteindelik goeie werke te gaan doen, sodat ek my deeltjie kan doen om Godse koninkryk uit te brei in hierdie wêreld. En weet jy, jy het net 'n beperkte hoeveelheid tyd. Elke dag wat verbygaan wat jy nie iets vir die Here doen nie, is tyd wat verlore is. Is tyd wat ons nooit weer gaan inhaal nie. Ek en jy moet elke dag aan die einde van die dag onsself afvra, wat het ek vandag gedoen om Godse koninkryk uit te brei? Het ek my tyd so gebruik dat ek uiteindelik 'n getuienis vir die Here kon gaan uitleef? Dat ek goeie werke kon doen om vir die Here te sê, Here, ek het U lief, maar ek doen ook die goeie werke omdat ek sondaar mense lief het en so my geloof met hulle wil gaan deel. Liewe vriende, die Here roep ons almal vanmôre om na sy woord te luister en om getuies te word van wat hy vir ons beteken. Die Here wil graag hê dat ons goeie werke sal doen en dat ons hierdie goeie werke alleen vir hom tot eer sal doen, maar ook om ander mense van Jesus Christus te leer. En daarom moet ons hierdie boodskap vanmôre ons eie maak. Ons moet daarin glo, maar ek moet ook vandag vir die Here sê, Here, hier is ek. Gebruik vir my, seën vir my, lê U woorde in my mond, bekragtig my deur U Heilige Gees. Stuur my uit as 'n getuie in hierdie wêreld in, dat ek 'n verskil kan maak en so uiteindelik my opdrag in U koninkryk kan nakom. Ek glo en vertrou dat die Here vir jou sal gebruik waar jy ook al in die wêreld is, hier in Suid-Afrika of in enige ander land in die wêreld, dat die Here jou sal gebruik om sy skynende lig te wees in 'n donker wêreld. Dat jy nie sal bang wees om 'n getuie vir hom te wees nie. En dat jy goeie werke sal doen, dat mense kan sien, Jesus Christus is die koning van jou hart en die Here van jou lewe, en dat jy graag hom elke dag wil navolg. Mag die Here vir jou seën, en ek glo en vertrou dat daar groot vrug in jou geloofslewe sal wees, en dat jou lewe God alleen sal verheerlik. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir 'n kosbare boodskap vanmôre. U kom herinner ons vanmôre aan ons goddelike opdrag om vrug te dra by die ware geloof, om vrugdraande kinders van die lewende God te wees, om ons getuienis uit te leef. Here, ons erken vanmôre almal dat ons ver te kort skiet en ons bely al ons sonde voor U. Wil U ons vergewe? Maar bekragtig ons ook deur die Heilige Gees en motiveer en inspireer ons om net nog meer vir die lewende God te kan doen. Om vrug te kan dra wat pas by die ware geloof. Dankie vir die voorreg om dit vir U te kan doen. Dankie vir hierdie nuwe dag, Here. Seën ook vir ons die week wat voorlê. Gebruik vir ons in U diens en wil U gee dat ons lewens U naam sal verheerlik. Ons bid dit alles, nie omdat ons dit verdien nie, maar in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Vriende, dit was heerlik om vanmôre saam met julle te kuier rondom die Here se woord. Mag die Here vir jou persoonlik ryklik seën hierdie week. Neem sy woord ter harte, maak dit deel van jou lewe en kom ek en jy gaan lewe tot sy eer hierdie week. As die Here wil, sien ons mekaar DV weer volgende Sondag. Vrede vir jou. Thank you.